Ek wil u uitnooi om saam met my uit die woord van die Here te lees soos u sien uit Efesiërs die 4de hoofstuk vanaf die 25ste versie. Efesiërs die 4de hoofstuk vanaf die 25ste vers. En ons gaan vra dat u allemaal staan uit respek en eerbied vir die Here en sy woord terwyl ons die skriflesing doen. Efesiërs hoofstuk 4 vanaf vers 25. Ons bid net 'n oomblik saam voordat ons lees. Hemelse Vader, ons het nou die woord oop in ons hande en voor ons. Ons bid dat u met ons praat. Ons vra dat u Gees aan die woord kom, die woord van God lewend maak, die lippe van die prediker self om te kan sê so spreek die Here. Open ons harte en ons ore en ons verstand om te hoor, om te glo, om te verstaan wat u vir ons sê. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Efesiërs 4 vanaf vers 25. Daarom lê die leuen af en spreek die waarheid, elkeen met sy naaste, want ons is mekaar se lede. Word toornig en moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle toren nie, en gee aan die duivel geen plek nie. Laat die een wat steel, nie meer steel nie. Laat hom liever arbeid deur met sy eie hande te werk wat goed is, sodat hy iets kan hê om mee te deel aan die een wat gebrek het. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stichting, sodat dit genade kan gee aan die wat het hoor. En bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Alle bitterheid en woede en toren en geskreeu en lastering moet van julle verwyder word, saam met alle boosheid. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar, soos God ook in Christus julle vergewe het. Ons lees saam sover uit die woord van die Here. Baie dankie. U kan u sitplekke weer inneem. Nou, liewe vriende, geagte broeders en susters, ek wil graag vanaand met u praat na aanleiding van twee verse wat ons saam gelees het, en dit is Efesiërs 4 vers 26 en vers 31. En in daardie twee verse lees ons, word toornig en moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle toren nie. En vers 31, alle woede en toren en geskreeu moet van julle verwyder word. Ek praat vanavond met u soos vooraf aangekondig en geadverteer oor hierdie tema, hoe hanteer ek my humeur en my woedebuie? Ek praat vanavond met u oor 'n saak wat in 'n mindere of 'n meerdere mate ons almal raak. 'N saak wat baie hartseer en baie pyn al in die verlede veroorsaak het. Ek lees van 'n man in die Verenigde State van Amerika in april maand 1994, het hy op 'n sekere snelweg gereis in Chicago, die Noordwes tolpad. En hy het met 'n bakkie gery en sy gesin was saam met hom in die voertuig. 'N babietjie, dogtertjie en dan nog ook 'n ander kind. En hy het nou, soos hulle daar doen, aan die regterkant van die pad gery op die snelweg, maar in die vinnigste baan van die snelweg, aan die heel regterkantste baan van die snelweg gereis. En daar het 'n man met 'n wit Cadillac van agteraf baie vinnig naby gekom, nader gekom. En hy het op hierdie man se agterste buffer as ware gery. En die man met die bakkie het so geïrriteerd geraak, dat die ou nou hier achter op sy buffer ry, dat hy al stadiger en stadiger gery het. Die man in die Cadillac het weer so geïrriteerd geraak, omdat hierdie man hier voor hom
nie kan pad gee nie, en nie vinniger kan ry nie. En so het hierdie woede al sterker geword in hulle. En skielik het die man met die Cadillac uitgeswenk, links verbygegaan, die verkeerde kant om verbygegaan, en skerp voor hierdie bakkie ingeswaai, en toe op sy beurt weer die remme getrap, en baie stadiger gery, sodat die man in die bakkie moes remme trap, of hy stamp die Cadillac voor hom. Vir 'n geruime tyd, het hierdie twee mekaar so uitgetart, en na rukke die man met die Cadillac sy voet neergesit en weggejaag, maar die man met die bakkie het ook sy voet neergesit en hom achterna gejaag, en uiteindelik het hy die Cadillac ingehaal, en hy het reg langs hierdie Cadillac beginne ry, en allerhande woorde beginne praat hier in sy voertuig met die man in die Cadillac, en die man in die Cadillac het weer van sy kant af allerhande goed teruggesê vir die man in die bakkie, en hulle het begin skreeuw op mekaar, hulle het hulle hier meer op mekaar verloor, hulle het allerhande tekens vir mekaar beginne wys, en die man in die Cadillac het 'n pistool uitgepluk, en hy het geskiet na die bakkie langsom, en die koel het deur die bakkie gedring, en die babietjie wat in die bakkie gesit het, waarskynlik op die skoot van haar moeder getref, onderkant die linker oor het die koel ingegaan, en bokant die regter oor het die koel uit hierdie koppie uitgegaan. Die babiekie het wel bly lewe, maar hierdie baba dogtertjie het haar gesig in die een oog heeltemal verloor, en in die ander oog het sy net die helfte van normale sig gehad. Sy het die helfte van haar gehoor verloor, maar sy het ook fisies gestremd gewees, en psigies gestremd gewees vir die res van haar lewe. Die man in die Cadillac het in die tronk beland, maar die pa wat in die bakkie gery het, het een ding oorgehad wat hy vir die res van sy lewe met hom saam gedra het: verwyt. Jy sien, humeur bring verwyte. Vir die res van sy lewe moes hy sy dogtertjie sien wat nie kon ontwikkel, normaal kon ontwikkel nie, wat nie kon sien, goed sien nie, wat nie kon hoor nie. 'N humeur bring spyt, en in sommige gevalle verwyte, waar jy jouself verwyt, maar in die meeste gevalle is dit dan te laat. En hoeveel keer het ek en jy nie al jammer gewees oor die feit dat ons die meer verloor het, dat ons een of ander woede uitbarsting gehad het, dat ons dinge gesê het wat ons eintlik nie bedoel nie, maar dinge wat net moet seermaak op hy oomblik, en agterna baie spyt gewees, en verskoning gevra en vergifnis gevra, om dit 'n ruk daarna maar net weer te doen, maar net weer jou humeur te verloor, maar net weer kwaad te word, maar net weer in woede buie uit te bars. Dominee, is daar vir my raad oor my humeur en oor my woede buie? Ek wil graag met jou vanaand gaan na die woord van God, die onfeilbare woord van God, en ek wil dat ons raad kry uit die Bybel, 'n antwoord kry uit die Bybel op mense se humeur en woedebuie. En ek wil graag onder hierdie tema vanaand met jou praat oor drie gedagtes: hoe hanteer ek my humeur en my woedebuie? En die eerste is, alle woede en toorn is nie verkeerd of sondig nie. Tweedens, daar is 'n woede wat wel sonde is. En derdens, is daar 'n oplossing vir die woede probleem. Eerstens dan, alle woede en toorn is nie sondig nie.
En hierdie vers in Efesiërs 4 vers 26 impliseer dit. Let op, daar staan, word toornig en moenie sondig nie. Dit is dus moontlik dat jy toornig kan word sonder om te sondig. Daar is 'n toorn wat dus nie sondig is nie. Maar as jy mooi na hierdie vers kyk, Efesiërs 4 vers 26, dan lyk dit amper soos 'n bevel. Dit lyk amper soos 'n opdrag, want daar staan, word toornig, maar moenie sondig nie. Daar is 'n persepsie by mense dat alle woede en alle toorn in alle omstandighede verkeerd is en sondig is. Terwyl die Bybel sê, daar is 'n woede, daar is 'n toorn wat nie sondig is nie. Ja, woede en toorn is in die meeste gevalle 'n slegte, 'n destructieve, 'n sondige emosie, maar daar is sekere, 'n sekere toorn, 'n sekere woede, wat nie sondig is nie, wat nie verkeerd is nie, want ons lees van die Here Jesus Christus, dat hy toornig geword het, toe hy by die tempel kom, en hy sien dat daar handel gedryf word, by die huis van God, wat die huis van gebed genoem moet word, in Johannes 2 vers 15 lees ons, en hy, dit is Jesus, het 'n sweep van toukies gemaak, en almal uit die tempel uitgedrywe, ook die skape en die beeste, en die klein geld van die wisselaars het hy uitgegooi, en het die tafels omgekeer. En in daar dieselfde hoofstuk vers 17 sê sy disciples, en sy disciples het onthou dat daar geskrywe is, die ywer vir u huis, het my verteer. O ja, die Heer Jesus het 'n passie gehad vir die huis van God, die tempel van God op aarde, in Israel, in Jerusalem. Die plek waar die heilige Shekina lig, die teenwoordigheid van God in die allerheiligste, sigbaar verskyn het. Die gebou van God op aarde. En sommige mense het 'n kans gesien om besigheid te bedrywe by daardie plek, en die Here Jesus het kwaad geword vir hulle, hy het 'n soort van 'n heilige toren geopenbaar, hy het 'n passie gehad vir die Here, vir die eer van God, vir die heiligheid van die tempel, en hy het fisiese sweep gevat. Kan jy jou indink dat die Here Jesus dit sou doen, en ingegaan, en allemaal wat besig was met hierdie koop en verkoperij om geld daar uit te maak, het hy met die sweep bygekom. Kan jy jou voorstel? En die geld wat daar sekerlik iewers in 'n blikkie was, het hy gevat en het op die grond uitgegooi. Kan jy jou voorstel dat Jesus dit doen? En hy toe die tafels beginne omkeer, en al die beeste en die skape wat daar was, wat hulle gebruik het, wat hulle verkoop het aan die mense om offers in die tempel te gaan bring, het hy geslaan met die sweep, het hy uitgejaag. En hy het gesê, my huis moet 'n huis van gebed genoem word. En julle het dit 'n rowerspilonk gemaak. Daar was 'n heilige toren by die Heer Jesus. Die Heer Jesus kon toch nie sonde doen nie. Die woord self sê, dat Jesus het nooit gesondig nie. So daar was dus 'n toren, 'n soort van 'n woede, wat nie sondig was nie, wat nie verkeerd was nie. En ons lees ook, dat God toornig is. Ja, jy lees het in Psalm 7 vers 12, en daar staan, God is 'n regverdige regter, en 'n God, wat elke dag toornig is. Wonder wat maak die mense, wat net verkondig dat Jesus liefde is, dat hy net liefde is, dat hy niks anders as liefde kan wees nie. Ek wonder wat maak hulle met hierdie vers in Psalm 7 vers 12. Daar is 'n God, wat elke dag toornig is. En in die Nuwe Testament, Johannes 3 vers 36 staan, Jesus sê, hy wat in my glo, het die ewige lewe, maar wie die Seun, hoofletter S, ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie. En dan staan die woorde daar, en die toren van God bly op hom. Die toren van God bly, dit bly op hom. Elke mens wat nie saligmakend in Christus glo nie, elke mens wat die Here Jesus verwerp en om nie aanneem nie, elke mens wat hardnekkig in sy sonde voortlewe en die Here uit sy lewe uithou, die Bybel sê, die toorn van God bly op hom. Daar is 'n God wat elke dag
toornig is. En God kan toch niet zonde doen nie. Daar is dus een toren, een heilige toren wat niet verkeerd is nie. En dan lees ons dat die Heilige Geest een sekere toren kan opwek. En jy lees het in 1 Samuel 11 vers 6. Die Geest, hoofletter G, die Heilige Geest, die Geest van God, het oor Saul vaardig geword, terwijl hij die woorden hoor, en hij het baie kwaad geword. Die Geest van God, wat in een mens een toren opwek. Die Heilige Geest kan toch niet een zondige emotie opwek nie. Daar is een toren en een woede wat niet verkeerd is nie. Wat deugzaam is, wat niet destructief is nie. Het is een soort heilige toren, kan een mens het noemen. En een mens moet zeggen: die afwezigheid van hier die toren, een kinders van die Heere se leven, dit is eindelijk verkeerd. Dit is eindelijk een zonde. Als jij niet hier die heilige toren hebt, als jij niet hier die heilige woede openbaar neemt, dan is het eindelijk voor jou verkeerd. En is eindelijk een heersende zonde onder die kerk van de Heer Jezus en die weergeboren is, dat hier die heilige toren bij hulle afwezig is. Afwezig is, sê ek. Die vraag ontstaan nou maar, hoe kan woede ooit deugzaam wees in wat er vorm ook al? Het woede of toren enige waarde? En die antwoord daarop is ja, beslis ja. En ons kan kijken naar die voorbeeld van die Heer Jezus Christus. Waar en wanneer het die Heer Jezus toornig geword? En ons gaan naar drie verschillende optredens van die Heer Jezus kijken. Naar hierdie soort toorn wat niet verkeerd is nie. En wat eindelijk bij elke kind van God moet wees. En die eerste waar ons het opmerk was, toe daar kwaadwillig teenoor Jezus zelf opgetree is. Toe mense die er Jezus zelf kwaad aangedoen het, hoe het hij gereageer? Ik lees het voor jou in die woord, 1 Petrus 2 vers 23. En onthou net dat Petrus was iemand wat baie nabe aan Jezus geleef het. Hy het die Heer Jezus gesien lewe. Hij het geweet en gezien hoe Jezus opgetreed en hij het, het geschreven 1 Petrus 2 vers 23. Toen hij Jezus uitgeskel is, het hij niet terug uitgeskel nie. Toen hij gelei het met een lang ei, het hij niet gedreig nie. Ja, hy het sy baard uitgepluk, hy het in sy gezicht gespuug, hy het om in die vuis in die gezicht geslaan, met stokken geslaan, hy het om geskop. Daar staan, toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie, maar het het oorgegee aan hom, wat rechtvaardig oordeel. Die profeet in Jesaja 53 vers 7 het gesê, hy is mishandel. Kijk hoe het Jezus opgetreed toe die kwaad om persoonlijk aangedoen is. Hij is mishandel, alhoewel hij onderworpen was. En hij het zijn mond niet opgemaakt nie. Soos een lam wat naar die slagplek geleid wordt. Soos een skaap wat stom is voor zijn skeerders. Ja, hij het zijn mond niet opgemaakt nie. Toe hulle om kwaad aandoen, toe hulle om fysische pijn en leed aandoen, toe hulle om slecht sê en beledig, het hy nie sy meer verloor nie. Hy het nie kwaad geword nie. Hy het nie homself verdedig nie. In Matteus 11 vers 29 het Jesus gesê, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. Hij is zachtmoedig, hij is nederig van aard en hij zegt: als jullie dit doen, en jullie zal rust vinden voor jullie zielen.
En voor al die kwaaddoeners, die moordenaars, hulle wat om geslaan, geskop, gespuug het, hulle wat om beledig het, hulle wat om gekruisig het, en wat met hamers die spijkers door sy lichaam gedruif het in een kruishout. Wat het hy vir hulle gesê in Lukas, hoofdstuk 23 vers 34? Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die Heer Jezus het nooit, maar nooit toornig geword of met woede gereageer wanneer hy persoonlijk kwaad aangedoen is nie. Maar daar is het tweede optrede van die Heer Jezus wanneer ons moet kyk. Toe daar kwaadwillig teenoor ander mense opgetree is en Jezus dit gesien en gehoor het, hoe het die Heer Jezus toe gereageer? En in die godsdienst van daar die tyd, die strengste partij van die godsdienst, die fariseers, hulle het allerhande reels gemaakt, en hulle wou hy, die mense moet aan daar die reels gehoorzaam wees, soos of hulle sê, as julle nie hierdie reels doen nie, gaan julle die koninkryk van God nooit sien nie, julle gaan nooit in die hemel kom nie. En Jezus het vir hierdie fariseers gesê, jy kan het lees in Matteus 23, slange, addergeslag, wit gepleisterde grafte, van buiten lyk julle mooi vir die mense, maar van binnen is julle vol doodsbeenderen. Matteus 23 vers 4, want julle bind pakke saam, wat zwaar en moeilik is om te dra, en julle sit het op die skouers van die mense, maar self wil julle dit nie dra, julle wil nie een vinger verroer om het te dra, nie, sê die Heer Jezus. Matteus 23 vers 13, maar wee julle skrifgeleerdes en fariseers geveinsdes, want julle sluit die koninkryk van die hemele toe voor die mense, en julle gaan self nie in nie, en die wat sou ingaan, laat julle nie toe om in te gaan nie. Dis asof hulle met hulle theologie, met al hulle moeds en moenies, en met al hulle baie swaar reels, die koninkryk van God toegesluit het. Niemand kon dit onderhou nie. Hulle het self nie, dit kon onderhou nie. En daardoor het eindelijk die koninkryk van God toegesluit. Hulle het nie die ware vrymakende evangelie en die pad na redding en verlossing kon aanwys nie. En Jezus sê in Matteus 23 vers 14, wee julle skrifgeleerdes en fariseers geveinsdes, want julle eet die huise van die weduwees op, en julle doen vir die skyn lang gebede, en daarom sal julle swaar deur oordeel ontvang. Hierdie skyn heiligheid, hierdie valsheid, het die Here Jezus oor kwaad geword. Hierdie fariseers, wat die weduwees kaminsdag vertroos, en aan al hulle kos gaan opeet, en dan al hierdie vroom en skyn en lang gebede doen, dat het die toren van die Heer Jezus laat ontvlam, met wit warm woorde van oordeel, het hy oor hulle losgebreek. Kyk wat doen Jezus, as ander mense kwaad aangedoen word. In Matteus 8 vers 16, verskom my anders om 18 vers 6, sê die Heer Jezus, maar elk een wat een van hierdie kleinkies, wat in my glo, laat struikel. Dit is vir hom beter, dat een meelsteun om sy nek gehang word, en hy wegsink in die diepte van die see. Kan jy voorstel dat die Heer Jezus sulke woorde uiter, waarin hy mense aanvat, slange, addergeslag, wit gepleisterde grafte. As iemand een kind laat struikel, is beter dat hy in die see verdrink. Kan jy voorstel, hy het een woede gehad, een toorn, wanneer mense benadeel word. En derdens, toe die eer van God aangetast is, en ons het reeds gesien by die tempel, hoe het die Heer Jezus daarop gereageer, dat een huis van gebed, een handelshuis gemaakt word, dat eer oneer aan die naam van die Here aangebring word. Johannes 2 vers 15, hy het hierdie sweep gevat, uit hulle uitgejaag.
wanneer die eer van God aangetast wordt, wanneer heilige dingen ontheilig wordt, het die Heer Jezus hier die heilige, en ik noem het in hakies, een gerechtvaardigde toorn geopenbaar, en dat het om tot actie gedreven. Hij heeft niet stil gebleven, nie. Hij heeft gereageerd met toorn, maar een heilige toorn. Dit was een toorn waardoor hij niet gesondig het nie. En als ik en jij ons vergelijk met hierdie optredes, en daar die situaties, hoe tree ons op? Sê vir my, hoe tree ek en jy op wanneer die naam van God in ons teenwoordigheid belaster word? Hoe tree ons op wanneer mense die woord van God belaster en het afkraak en beledig en ons is in hulle teenwoordigheid? Hoe tree ons op wanneer mense die kerk van die Here Jesus, die bloedgewas is, die Nieuwe Testamentiese kerk, praat ik nou van, als hulle die kerk van die Here Jesus afkraak en het afpraat? Die meeste van onze lippen is gesnoer. Ons bly koel soos 'n komkommer. Ons swyg soos die graf. En wanneer God onteer wordt in ons teenwoordigheid, dan is daar niet een zweempie van toren bij ons te vinden. Wanneer laas het ik en jij voor die naam van God en die zaak van die Here opgestaan en gepraat? Nee, maar dominee, ik wil eindelijk niet betrokken raak nie. Je verstaan, dominee. O wee, maar laat iemand jou net persoonlijk iets aandoen, dan moet je zien. Nie hulle kan maar die naam van God oneer aandoen, hulle kan maar mense te nakomen en ek sal stil bly. Anders als wat Jesus gedoen het. Maar o, as hulle net na my kan toekom, as hulle my net beledig, as hulle my net met disrespect behandel, as hulle my nie erken nie, as hulle my ignoreer, dan stijg die temperatuur in my, my bloeddruk word verhoog, my gezicht word rooi, en ek bars uit soos 'n vulkaan. Wanneer het naar jou kant toe kom. Net die teenoorgestelde als wat die Heer Jezus Christus opgetreed. Ik hoop jij ziet het. Ik hoop je verstaan dat daar een gerechtvaardigde toorn is. Dat daar een soort van een heilige verontwaardigheid is. En dat het bij jou en mij teenwoordig moet wees. Maar daar is een toren wat wel zonde is. Daar is een woede wat een zondige en een verkeerde emotie en een daad is. En die vers, Efesiërs 2 vers 26, impliseer dit. Word toornig en moet nie zondig nie. Het is moontlik dat mense kan toornig kan word en daardoor kan zondig. En in die 31ste versie wat ons gelees het, staan daar, alle woede en toren en geskreeuw moet van julle verwijder word. En het kan lyk asof vers 26 en vers 31 een contrast met mekaar is. Die een vers sê, word toornig en moet nie sondig nie. Die ander vers sê, alle toren en alle woede moet van julle verwijder word. Alle geskreeuw en lastering moet van julle verwijder word. Vrienden, die verskil is, die punt is, daar is een sekere toren wat niet zondig is nie. Maar dan is daar een toren wat wel zondig is. Daar is een woede wat wel verkeerd is. En ik hoef niet voor jullie te zeggen hoe dit lyk nie. Jullie allemaal weet, hoe lyk daar die toren en daar die woede. En wat later oorgaan in geskreeuw. Jullie weet allemaal hoe dit lyk. En mens kry dit ooral in die samenleving.
van kleins af. Daar die babietje wat nie sy sin kry nie. Hy lê in skop en hy skree, hy word bloedrooi in die gesig. En van kleins af groei hierdie boompie van woede in hom, in haar. En het hang net af, het iemand gesê, hoe jy die boompie kos gee, in jou groot word lewe. Op allerlei maniere kom dit tot uitbarsting. Padwoede het ons oor gepraat. Allerhande tekens wat ons vir mense wys. Allerhande woorde wat ons hulle toesnou. En die emosie wat in my is. As hierdie goed op die pad gebeur wat ek nie van hou nie. Ons weet hoe lyk die woede. Sommige word het in die gesin, sin geopenbaar gesinsgeweld. En daar is my partij hierdie verbale marteling. Jy word so kwaad dat daar verbale geweld gebruik word. Jy sê die vrou en jou eie vrou en kinders of jou man en jou kinders so sleg. Jy probeer hulle so seer maak as wat jy kan met jou woorde en met jou woede uitbarstings. Sommige lê, en ek praat van groot mense, gaan lê op die bed en skree in die kussing en skop en slaan met hulle vuiste. Ander slaan teen deure, teen mure. Sommige vat koppies en pierings en bekers en glase en borde en hulle gooi dit in die huis rond. Hulle gooi dit in mekaar. Julle weet hoe lyk die soort van woede. Harde woorde. Woorde wat jy eintlik nie bedoel nie. En waar jy later baie spuit is, word gebruik. Ja, daar is 'n woede wat sondig is. En hoor hier, jy kry dit nie net buite kan die kerk nie, jy kry dit ook binnen die kerk. Jy kry dit nie net by ongeredde mense nie, jy kry dit by mense wat sê hulle is gered, en wat sê hulle is kinders van die Here. Ja, jy kry dit by van die dierbaarste mense wat jy waarskynlik ken. Jy kry dit met mense wat nooit sal drink nie, en hulle sal nooit steel nie, hulle sal nooit vloek nie, hulle sal ook nie egbreuk pleeg nie, hulle sal nooit dobbel nie, want die Bybel sê dit is verkeerd, hulle sal nie lieg nie, hulle praat altyd die waarheid, maar, iewers, sal hulle gereelde woede uitbarsting sê. En hulle kry dit reg om hierdie woede probleem mooi te kamoufleer, om dit weg te steek. Dit word toegemaak met 'n baie mooi christelike baadjie. Godsdienstige baadjie. Hulle steek selfs hierdie woede buie weg met diensbaarheid. Diensbaarheid in die werk van die Here. Dalk sal die mense by die kerk nooit bewus wees van jou woedeprobleem nie. Maar jou huismense, jou werksmense, sal daarvan bewus wees. En het is 'n ernstige sonde. En ek wil hê daar moet, jy moet kyk dat daar twee soorte reaksies is van woede. Het is belangrik dat jy dit verstaan. Twee soorte reaksies. Woede word of geëxternaliseer of geïnternaliseer. Dit bars of uit buitekant toe. Woede uitbarsting soos 'n vulkaan wat uitblaas en uitbars. Of dit draai na binnen toe. Woede draai binnen toe soos een draaikolk in water. En is stil, maar as 'n geweldige krag wat hier onderlangs hier binnen in woed. En alle woede val in een van hierdie twee kategorieë. Of dit bars uit soos 'n vulkaan. Of dit klap toe soos 'n skulp.
een van hierdie twee reacties. En ek wil vir jou vraag, wat een van hierdie twee reacties is daar in jou, wanneer dinge nie gebeur soos jy wil hê, dit moet gebeur nie. Wanneer jou regte aangetast word, wanneer jy as mens nie volgens jou regte hanteer en behandel word nie. Wanneer jy verkleineer word, hoe reageer jy? Bars jy uit soos 'n vulkaan, of klap jy toe soos 'n skulp? Dik mond, lippe wat 5 bar gepomp is. Stil, soos die graf, met die geweldige woede hier binnen. Wel, die Bybel sê, wat een van hierdie twee reacties jy ook al het, is al twee verkeerd. Kom, ek lees vir jou 'n paar verse. In Spreuke, hoofstuk 29 vers 11, staan daar, 'n dwaas laat sy toren uitvaar. En is hier die uitbars reaksie. 'N dwaas laat sy toren uitvaar soos 'n vulkaan. Spreuke 29 vers 22. 'N opvleende man verwek twis, 'n driftige man is ryk aan oortreding. Hierdie opvleende man, hierdie driftige mens, die uitbars reaksie soos 'n vulkaan. Spreuke 25 vers 28. 'N afgebreekte stad sonder 'n muur, soos 'n man wat sy gees nie in toom hou nie. Kan jy jou die prentjie wat in hierdie teks is voorstel? 'N afgebreekte stad sonder 'n muur, hierdie man het al alles om hom verwoes, al sy verhoudings om hom verwoes, die mense om hom verwoes, homself verwoes, soos 'n afgebreekte stad sonder 'n muur, soos 'n man wat sy gees nie inhou nie. Die uitbars reaksie. Maar die Bybel veroordeel ook toeklap reaksie, daar die toren wat na binnenkant toe draai en binnen woed, terwyl jy nou net hierdie stijf gepompte wange en lippe het. Daar staan in die tekst wat ons gelees het, Efesiërs 4 vers 26, laat die son nie ondergaan oor julle toren nie. Jy sien daar die mense wat woede uitbarstings het. Hulle het hierdie geweldige emosionele ontlading. Hulle kom gauw tot hulle sinne. Hulle is gauw jammer. Hulle is gauw spuit. Maar daai man of vrou, wie se woede binnenkant toe slaan, en binnenkant toe draai, hulle loop met daar die woede. Ja, hulle loop nie net 'n dag nie, nie net 2 dae nie. Sommige het sommer 'n week van stil stuipe. Die woord sê, jy moet het nie vir 'n dag lang eers hier binnen hou nie. Jy moet het reg maak. Dis verkeerd om stil stuipe te hê soos 'n blaas oppie, en so kwaad die hele dag te loop, wil nie praat nie, wil niks sê nie. Al by hierdie reaksies, of het die uitbars reaksie is, of het die inslaan reaksie na binnen toe is, al by van die reaksies produseer hulle eie probleme. En ek wil graag die gevolge van woede met jou deel. Vriende, dit is 'n ernstige ding waaroor ons praat. Spreuke 19 vers 19 sê, hy wat groot van woede is, sal die straf dra. Jy moet nie dink dat jou optrede van woede gaan jou vry laat kom nie. Jy gaan daarvoor die straf dra. Kyk, daar staan in die woord van die Here, dat ons dade sal op ons hoof neerkom. Baie van die misdaad en slegte gedrag by kinders word gekoppel aan woede uitbarstings in die ouerhuis. En ek wil net hê, meneer, jy moet verstaan dat jou woede uitbarstings in jou huis en voor jou kinders
gaan een effect hê op hulle. En hulle gaan later dalk misdadigers word. En het begin alles by daai saad van woede wat jy gesaai het in die huis, mevrou. Baie van die misdadige en slechte gedrag by kinders word gekoppel aan die woede uitbarstings in die ouer huis. Woede produceer een neerslachtigheid, een ongelukkigheid en depressie. Sielkundiges het gesê, behind the sad and the bad is the mad. Dis eintlik wat daarachter sit, hulle is kwaad. Sielkundiges beweer dat 90% van alle patiënte wat hulle beraad probleme het wat een directe gevolg is van een muur en woede uitbarstings. En hierdie sê ek net my duim nie, ek haal dit uit die kundige se leesstof aan. 90% van alle patiënte wat hulle beraad, sê beraders en sielkundiges, het probleme wat een directe gevolg is van die meer en woede uitbarstings. Dokters het bevind dat daar miljoene mense vandag rondloop wat fysisk en lichamelijk ly as gevolg van een onderdrukte vyhandigheid, as gevolg van een onderdrukte woede. Maar ek wil die gevolge van die uitbarsting reaksie met jou deel. Die gevolge van woede uitbarsting, weer net die vers. Hy wat groot van woede is, sal die straf dra. Wat is daar die gevolge? Dis in jou verhoudingsprobleme, vir jou verhouding vooral. Dit begin by die huwelik. As jy gereeld vir jou man of jou vrou kwaad word, en hierdie uitbarsting het, affekteer dit verseker daai verhouding tussen julle twee. Of jy dit nou wil glo of nie, stadig maar seker is jy besig om hierdie wig in te drijf. Hierdie toegeneentheid tot mekaar verdwijn stadig maar seker. En so ook jou verhouding met jou kinders. Daar is verhale van kinders wat in die huis uit weggeloop het, wat sê, kan nie meer onder die woede uitbarstings van my pa of my ma leef nie. En jou verhouding met die kinders van jou, met die familie van jou, word benadeel, en ook jou vriende, die mense wat na by jou leven kom, stelselmatig achter, hier is een vuur in jou wat brand, en wat uitbars, en het affekteer jou verhouding met hulle. Jy het later al minder vriende. Mense wil nie graag meer by jou kom nie. Jou werkgever, jou werknemer verhouding. Daar is mense wat hulle werk al bedank het, as gevolg van een werkgever wat nie sy meer kon hanteer nie. En dan is daar ook werknemers wat geloop het. Hulle het hulle werk verloor, omdat hulle woede uitbarstings gehad. Dit begin uiteindelik jou hele leven affekteer, en selfs gemeentes word geaffekteer. Vriende, daar is geleenthede waar mense nou saam werk, en waar die een dinge doen wat die ander nie van hou nie, en as jy woede probleme, dan kom het uit. Dit kom uit in kerkelike kommissies, in klein groepies waar daar saamgewerk word, in kerkraadsvergaderings. Ek weet van kerkraadsvergaderings waar die mure so opgevlam het dat die werk van God in daardie kerkraad en gemeente skade gely. En dan moet ek dadelijk sê, anders kry julle nou verkeerde gedagtes, dat het nie die kerkraad is waarop ek tans dien met hierdie manne nie. Ons het nog by een van hierdie vergaderings waarop ek 7 jaar dien in hierdie gemeente, nie een woede uitbarsting gehad nie. Ek dank God vir hierdie manne. Maar ja, daar is gemeentes wat skade ly as gevolg hiervan. Daar is selfs volkere wat hierdeur skade ly,
wanneer konings, wanneer presidente, wanneer leiers hulle humeur beginne verloor, en oorlog verklaar, en jong mense se lewens word in oorloë verloor, verskriklike probleme as gevolg hiervan. Dis nou die uitbarsreaksie. Maar daar is ook die andere reactie, die toeklapreactie van woede. Dit het ook een gevolg, vrienden. Ik lees weer die vers vir jou. Hy wat groot van woede is, sal die straf dra. Jy gaan self lei onder hierdie toeklap woede reactie. Wat is hierdie reactie? Die nadelige gevolge op jou lichaam veral. En terwijl die mense wat die uitbarsreaksie verhoudingsprobleme ontwikkel, het die mense wat die toeklapreaksie het, het hulle hierdie probleme in hulle eie lichaam. Iemand het eendag gesê, jou lichaam vergewe jou nie vir die oortredinge wat jy teen hom begaan nie. Let op, jou lichaam gaan jou nie vergewe nie vir dit wat jy verkeerd doen. En nou wil ek dadelijk sê wat ek nou hier op die skerm gaan gooi, word aangehaal uit die boeken van verskeie geleerdes. Die reaksie van hierdie toeslaan woede, hierdie draaikolk na binnen toe toeslaan woede. Dit is een gevolg van artritis, hoë bloeddruk, swere, absesse, kanker, asma, depressie. Ja, nou moet ek daarby sê, nie allemaal wat depressie en kanker en swere en obsessie en absesse en bloeddruk het en artritis het, het gewoonlik nie allemaal van hulle het noodwendig woede probleem nie. So ons moet nou nie allemaal wat hierdie probleem het, onder die kam skeer het hulle woede probleem het nie. Maar baie van die mense wat wel hierdie probleem het, een van die oorsake is 'n woede probleem wat na binnen toe slaan en dan allerhande siektes in die lichaam te vore kom. Depressie. Talle mense wat depressie het, herberg 'n onvergewensgesindheid in hulle binneste. Hulle dra 'n aksie of 'n wrok. Hulle is kwaad vir iemand en hulle wil nie vergewe nie. Die gevolg is, jy sal die straf daarvan dra. Jy sal die straf daarvan dra. Depressie op sy beurt produseer verveligheid, lusteloosheid, belangeloosheid. Kyk 'n bietjie vriende, hy wat groot van woede is, sal die straf dra. Ek lees een verhaal van Dr. Redford Williams. Hy vertel hierdie verhaal van, of hy sê hierdie woorde van, woede maak dood. Hoe meer woede mense openbaar, hoe gauwer sterf hulle. En daar is al sulke verhale, dat mense terwyl hulle hierdie geweldige woede emosie gehad het, onblikkelijk gesterf het. Woede verkort jou leven. Woede maak dood. Woede veroorsaak seksuele probleme in die huwelik. Vooral hierdie toeklap woede reaksie wat na binnen draai. Weet jy, jy loop daarmee. En die lippe is een bietjie dik, en die mond is dik, en daar is... Daar is soos die Engelsman sê, no speaking terms. Ons praat nie. En my maat het iets verkeerd gedoen en ek is kwaad vir hom of vir haar. En ek loop met daar die kwaaie reaksie in my binneste. Ek gaan daarmee binnen in die slaapkamer in vanavond. En die gevolg is, 'n onvervulde huwelikslewe en 'n onvervulde sekslewe, wat op sy beurt allerhande ander probleme bring. Verhoudingsprobleme, hierdie toeklapreaksie, mense sien dit, vriende. Jy besef het nie,
maar hulle sien jy is onvriendelik. En as jy praat, jou stemtoon, jou gezichtsuitdrukking, jou lichaamstaal sê, ek wil nie met jou vriendelik wees nie, ek wil nie geselskap hê nie, en mense vermy jou, verhoudingsprobleme. Maar ek kom by die derde, by die laaste gedagte, is daar een oplossing vir die woede probleem? En o, ek dank die Here, dat ek vanavond vir jou kan sê, daar is een antwoord, daar is een oplossing vir jou woede probleem. Ons lees in Efesiërs 4 vers 31, alle woede, toorn en geskreeuw moet van julle verwyder word. Daar is een moontlikheid dat jou woede probleem uit jou uitgehaal kan word, dat het van jou verwyder kan word, dat het van jou weggeneem kan word, sodat jy nie meer hierdie probleem sal hê nie. En ek wil graag stapie vir stapie vir jou nou neem. Hoe kan ek van hierdie woede probleem ontsla raak? Nommer 1, erken dat woede en toorn in enige van sy ongeregverdigde vorms 'n sonde is. Erken dat toorn en woede in enige van sy ongeregverdigde vorms 'n sonde is. Jy sien, erkenning is die grootste probleem, moet een mens sê. Mense misken hulle probleem. Hulle lewe in daardie wêreld dat hulle het nie 'n probleem nie, terwyl hulle groot woede probleem het. Hulle leef in ontkenning, hulle leef in miskenning. En is die eerste stap, is jy moet erken, ek het 'n probleem. Dan kan jy gehelp word. Die Heer Jesus het in die bergpredikasie gesê, Matteus 5 vers 22, maar ek sê vir julle, dat elkeen wat vir sy broeder, let mooi op, sonder rede kwaad is, verantwoording moet doen voor die gereg. Ja, daar gaan 'n oomblik plaas vind, kom vir kinders van God, waar ek verantwoording gaan doen, waarom ek kwaad was, my broer, sonder rede kwaad was. En as hy sê, sonder rede kwaad was, wat beteken dit? Geen mens is sonder rede kwaad nie. Maar as jy sonder rede kwaad is, in hierdie context, beteken dit, as jy oor 'n geregverdigde vorm, alle kwaad in sy ongeregverdigde vorms nie kwaad word. Miskien moet ek my net bietjie beter uitdruk. As jy kwaad word wanneer die eer van God aangetast word, as jy kwaad word wanneer iemand mense nakom en beledig, dan is het 'n geregverdigde vorm, dan is het 'n rede om kwaad te word. Maar as die kwaad jou aangedoen is, het jy nie rede om kwaad te wees nie. Dit leer die Bybel. Ja, die Bybel leer vir my, as ek vir mense sonder die geregverdigde redes kwaad is, sonder rede, dan gaan ek verantwoording doen. Erken dit voor die Here. Erken dat het sonde is. Luister, vir sonde is daar 'n oplossing. Maar die oomblik wanneer jy sê, wel, dit is een of ander genetiese afwyking, dan erken jy nie dat het 'n sonde probleem is nie, dan sê jy, maar is my pa se skuld, is my ma se skuld, dit was in hulle gene, dis ook in my gene. En dis om net hierdie genetiese afwyking, en daarom, jy weet, is eintlik nie my skuld nie, jy pas eintlik hierdie probleem aan. Maar as jy op die punt kom waar jy verantwoordelikheid neem oor jou dade, en waarin jy sien dat die ding woed in my woede, en jy erken dit, dan sê ek vir jou, daar is 'n antwoord vir jou. Daar is 'n oplossing vir jou. Daar is 'n oplossing vir 'n sonde probleem. Die tweede, vra die Here om die probleem op te los.
Vrienden, die Bijbel sê, God specialiseer in die vergeving en verlossing van sonde. 1 Johannes 1 vers 7, die bloed van Jesus Christus reinig van alle sonde. 1 Johannes 1 vers 9, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe en ons van alle ongerechtigheid te reinig. Efesiërs 1 vers 7, in hom, in Jesus, het ons die verlossing deur sy bloed. Hy kan jou vergewe, hy kan jou verlos, hy het al vir soveel mense in die verlede gedoen, hy kan het vir jou ook doen. Glo dit my vriende, erken dat het een sonde is en vra die Heer in geloof om jou daarvan gesond te maak. Vra van die Heer om jou daarvan te verlos dat het van jou verwijder sal word, soos die woord sê, alle woede moet verwijder word. Derdens, vergewe alle ander mense wat onsensitief, onbedagsaam, onheilig, onrechtvaardig teenoor jou opgetree het. Voordat jy jou woede probleem recht kan hanteer, moet jy dalk eers vergifnis gee vir so baie ander mense wat kwaad aan jou gedoen het. Jy het waarschijnlijk nie kwaad aan hulle gedoen nie, maar hulle het kwaad aan jou gedoen. En toe begin jy met die vlam hier binnen, woede, woede, want jy vergeef hulle nie. En jy draad het vir jare, en ek wil vra dat het vanaand sal stop, dat jy op die punt sal kom waar ek sê, vanaand, vergewe ek al die mense in my verlede, wat onrechtvaardig teenoor my opgetree het, allemaal wat my seer gemaakt het, allemaal wat my te na gekom het, allemaal wat my kwaad gedoen het, ek wil vir jou vra, my vriend, luister, doen jouself een guns, vergewe ander. Toe Jesus uitgeskel is, het hy nie terug uitgeskel nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie. Maar hy het gesê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jy hoef nie so te voel om te vergewe nie. Jy neem eenvoudig net 'n wilsbesluit en jy vergewe. En as die Here sien, jy wil help jou om te vergewe. Maar dominee, kan hy mense nie vergewe nie? Die woord sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Hy sal my help om te vergewe. En ek wil vanavond vir jou vra, wie is daar in jou verlede wat jy moet vergewe? Dit kan so ver teruggaan tot in jou ouerhuis. My pa, my ma, my broers, my susters, jou onderwyser, onderwyseres, jou sportafrigter, wie moet jy vergewe? Jou collega wat saam met jou werk, die taxibestuurders, wie moet jy vergewe? Want die is een wrokkie winne, politieke leiers met al hulle foute, wie moet jy vergewe? Jou predikant, jou pastoor, jou ouderling, jou diaken, wie moet jy vergewe? Jou docent. En ek wil jou vanavond vra, neem 'n wilsbesluit en sê, Here, help my. Ek vergewe hierdie mense vanavond. Die vierde stap, vra die Here om hierdie verkeerde toren in jou te vervang met een heilige, geregverdigde, verontwaardigde toren. Wat sal kwaad word wanneer die eer van God aangetast word? Wat sal kwaad word wanneer ander mense benadeel word? Wat sal kwaad word oor Gods lasterlike dinge? Dit vra dat die ou self moet sterwe. Jy sien, eintlik is dit een van die groot probleme, die selflewe, die selfbeeld, die ek. En as ek net in 'n swak lig gestel word deur enig iemand, en as ek kwaad, daardie self moet sterwe, sodat ek hierdie geheiligde toren kan kry. Vyfdens, volg Bybelse riglyne in gespanne situasies. Moenie dink, vriende,
dat daar niet een versoeking zal komen om weer en weer en weer kwaad te worden. Daar zal altijd een versoeking van die duivel wees. En daar die versoeking komt naar ons allemaal toe, dat komt naar mij toe, dat komt naar allemaal toe, om kwaad te worden. Maar hoe treek op, wanneer hier die versoeking komt, en wanneer die situatie gespannen wordt, daar is zekere Bijbelse reels die woord sê, moet niet hard praat of skree nie. Ja, dit staan in Spreuke 15 vers 1, een sachte antwoord, keer die grimmigheid af. En dan tweedens, indien daar enige ongelukkigheid ontstaan, moet het diezelfde dag nog opgelost worden. Dit is een Bijbelse voorskrif. Efesiërs 4 vers 27, laat die son niet ondergaan oor jou toren nie. Derdens, moet niet kwaad met kwaad vergeld nie. Moet niet sê, een oog voor een oog en een tand voor een tand. Hulle dit aan mij gedoen, ek gaan het aan hulle terug doen. Moet niet dit sê nie. Die woord sê in Hebreërs 10 vers 30. Jezus sê, aan mij kom die wraak toe. Ek zal vergelden, spreekt die Heere. Daar is een God wat alles ziet. En die wraak kom hom toe. Om wraak te nemen, om terug te krijgen. Dus Godse prerogatief, dus sy reg. Hij zal vergelden. Geer het alles oor aan hom wat recht doen. Terwijl die Heer Jezus beledigers en fysisch lichamelijk geleid het, hy hier die tekst Hebreërs 10 vers 30 uitgelewe. Die Bijbel sê, hy het oorgegee aan God wat regverdig oordeel. Het jy hierdie meer of een woede probleem, bring het vanavond naar die kruis toe. En hom met ons die verlossing door sy bloed. Een sekere man, en dit is een ware verhaal, het om koelbloedige erfer een kat. Hoe koelbloedig het hy kwaad geworden. En hy die kat gegryp en het sy stert in een brandbare materiaal gesit, een soort olie wat gebrand het, en het sy stert aan die brand gesteek. En van pijn het hy kat gehardloop naar die skuur en waar die voer van die boer sy beeste in weggeber is. En hy hele skuur het aan die brand geraak. En hy kat het gehardloop van die een gebouw naar die ander gebouw. En so ver hy met hierdie sterf wat brand gehardloop het, so ver het hy die gebouw aan die brand gesteek. Woede veroorzaak rampe. So sê die woord van God. Ek onthou dat my eie moeder by geleentheid getuig het. En dat sy voor mense in die kerk gaan staan het in Kroonstad waar ek groot geword het en vir hulle gesê het, ek in die Heere vertrou om my te verlos van een himeer. En ja, alhoewel ek te klein was om werkelijk my ma sy himeer te kon belewe, sy is een innemende sagge aarde mens tot vandaag toe. Moses het een woede probleem gehad. As jy sy geskiedenis bestudeer in die Bijbel, het hy woede uitbarstings gehad. En die feit dat hy die rots geslaan het, was een woede uitbarsting. En hy aangeraak het soos God gesê het nie. En dit het gemaakt het hy nie die beloofde land ingaan nie. Maar toch het die Heere God uiteindelijk vir Moses verander, zodat daar staan dat hij die meest zachtmoedigste mens op aarde was. God kan een mens wat hij meer probleem het verander. Kom naar om toe, kom naar om toe. Daar is verlossing. Amen.